gewoonlik. Ja. Kan ek van my grades afhaal? Start streaming. YouTube. Daar zijn we. Gaan ze een beetje los. Ja. Ja. Ik ga mijn phone krijgen voor die mensen daar links stuur. Dan kan hulle inskakel. Hoe laat is het nou? Dis kwart voor. Het jy jou mic by jou, Daniel? Ja, al mijn goedjes is klaar. Hè? Jy moet nou net nie daar uitskop nie. Ek gaan nie veel kyk nie. Wat maak jy daai in en oor? Dit lyk nie soos Sê jy ja? ek sê dit lyk nie asof ek moet play druk en ek kan net aangaan. Jy kan net aangaan, ja. Ek hoef nie eens te record nie. Want hy is daar, sien jy? Is jou preek nou bo in? Ja, almal wat Tyd het beskikbaar opgedek. Ek weet nie waar ek my tyd doen. geen probleem. Ek sal nie staan in die dienste. Ja. Hoe laat moet jy weer? Ag gee. 1 9 1 If ja, ja. En vergeet my phone se data is laat. Ek het data op. Ek moet gister laat ook. En ek nou niks kan uitstuur nie. Wat wil jy nou maak? Ek moet vir die mense die link stuur Ja. om ons Op te dienste doen. volg. En hy sê my phone vir my data is laat, so ek Wil kan jy net my gou. foon gebruik? Nee, ek sal sommer gou ons Ek wil sê jy kan my voor. Ja. Maar as jy nie op die kerk se wifi nie. Ek het nie nou gelink daarop nie. Okay. Ja, daar's hy. Nou kan hulle op daai link klik en hulle is gesond. Okay. Sê vir my. Okay. Hierdie is net vir die video opname. Ja, ek doen video-opname en dan van hom af gaan ek 'n klankbaan convert om dit op klank vir die mense vanaand beskikbaar te stel. Waar vang jy die klank nou op? Ook daar so, sommer self daar. En hoor hy, ek hoef nie daai stukkie in te sit. Glad. Ons gaan maar net werk Ek op moet net op rekenaar en op ek moet maar net ja. dis maar al. Gaan dit benel mee? So Die laaste kanale is nie vir hulle hoor. Hoe gaan dit verder? dit gaan goed. Hier waar ek was in hulle. Alles wat ons moes doen, maar ons weet. Nou by my ek het vir hulle gesê ek maak die einde van die maand klaar. Want ek gaan nie vir die helfte van my geld werk, jy weet. Dan gaan ek eerder op pensioen. Ja, En Vrydagmiddag 3:00 toe bel hulle my. Geskrik nie, maar ek voel Dis op my vra hulle ek moet hulle vir 3 maande uithelp. Toe sê ek met my volle salaris. sien hulle het gedink aan my. Toe sê hulle vir my ja, dan sal hulle vir my 'n brief gee. Weet, dat hulle my vir my volle salaris gee. dis goed.
Sure. En dan word ek sal na in September, dan sal ek nou officieel kom. Maar usual plek, nee. Is daar 'n kolletjie gepos? Alhoewel eintlik gehad dat ek moet werk tot volgende jaar, maar ek gaan nie met 'n verminderde salaris werk. As dit einde September, as dit nou nie al reg kom en hulle sê ons kry 'n valse salaris, dan sal ek aangaan. Ja, tot volgende jaar in Mei, maar anders dan nie. Ja. Maar misschien maar leerpakket, ek het nie goed of jy gehoor het nie. Hy stel aan. Dis goed. Hy kon na Maar net een week hierdie keer. lekker ete. Ja, die beeld en klank. Baie vloeistof terug. Daai ou. Dis okay, hy's oulik. Hierdie keer gee hulle net een week per jaar. Jy onthou die En dan hoe hulle ook werk, hulle gee jou, as jy pakket vat, gee hulle jou nie jou volle geld nie. Jo, dis Hulle betaal jou maandeliks af vir jou pakket. okay, want anders is dit 'n groot uitgawes vir die Maar, ja, vir die ou wat nie met sy geld kan werk, is dit eintlik goed. Nou hou dit vir hom, sê maar 8 maande of 'n jaar. Ja. Maar ou met geld werk wel eintlik die geld hê laat hy rente kry en nie die company. Ja. Maar okay, hulle split dit nie, hulle sê net almal kry dit, weet. Dis jou keuse om te besluit jy vat dit of jy vat dit nie. Mooi. Ag, Oh, Daniel, my hande was nie ek draai is nie. lief vir julle hoor. Dankie julle. Wat is jou jobbie wat jy hier so sit? Ek neem die Die diens op stoutkinders kan. af. Sy neem die stoutkinders af. Oh, stoutkinders? Ja. Nee, as die stout hoor. Dis die stoutkinders nie hoor. Hoorie hoe jy? Hoe gaan dit met julle? Goed. Ek ben van Tasha. Ook goed. Nie wag, dit is die... Ek is nog nie lelik nie hoor, maar daai kom skielik daar. Daniel? Daniel, hoe gaan het met Samantha? Hoe gaan het met Samantha? Alright. Ja. Maar liefde oordra, hè. Ek het nog al maskers gemaak en by my ore uitkom. Ek maak nog al die badmaskers. Maar ek geniet dit, is my naald, hè. Ek het 'n mooi een. Kyk, jy lyk so. En so. Ek maak my maskers two-sided. Ek gebruik nie baie 'n masker nie, want daar by ons huis dra ons nie maskers nie. En as al wanneer ek gaan by Little Egypt mag jy nie ingaan sonder 'n masker nie. Die Kazooms mag jy nie sonder 'n masker ingaan nie. En by Checkers ook nie, maar daar is mense wat sonder maskers loop hoor. Hulle is so ongehoorsaam. As ek in my kar klim en my venster is toe en draai, hier is besluit. Ag, dis sy hang daar die spien. Ek kan net nie aan die benut. Die Willie stuur ons vir my 'n video van 'n spinnekop. Nou, die spinnekop hier staan nie die taal nie. Die spinnekop is teen die muur. Nou probeer hierdie ou die spinnekop vang. Hy kry hom in die bokke gevang en hy gaan gooi hom in 'n bak waar grassevoeder is. En ek kyk nog vir die spinnekop en wat gaan hy nou? Hier kom die spinnekop so maar, ek het my hart het amper gaan staan, maar You're the king of my life. You're the king of my life. You reign above it all. You reign above
Nee, ek kan gemeente. Net bang, hy het iets te doen na my. Nee, daarom nie. Daarom nie. Moet volgende keer. You send the darkness running Trial and error. out of an empty grave. I'm seated alone in glory, thrown over His grace. You send the darkness running out of an empty grave. I'm seated alone in glory, thrown over His grace. You send the darkness running out of an empty grave. Seated alone in glory, thrown over His grace. You reign above it all, you reign above it all. Over the universe and over every heart, there is no highway. Jesus, you reign. Baie welkom aan elkeen wat hier is. Dit is lekker om almal so saam te kan kom. Dit vir nogal heel vreemd om 'n diens te hê wat ons nog nie heeltemal seker is hoe dit gaan voel en wat ons gaan ervaar en alles nie. So ons het probeer om dit vir almal so gemaklik as moontlik te maak vandag. Julle moes almal nuwe prosesse leer om te registreer en om deel te vorm en in te skakel. So ek glo dit was nog 'n bietjie van 'n aanpassing, maar ons is hier. En dit is lekker om hier te kan wees. Nou, hulle sê vir ons in die reëls en regulasies dat ons 50 mense in die kerk mag toelaat. Nou, as jy gewonder het hoeveel groen kolletjies is, hier's 52 groen kolletjies. So ons is veilig. So as jy op 'n groen kolletjie sit, sit jy op 'n veilige plek. As jy nie op 'n groen kolletjie sit nie, gaan jy bietjie moet opskuif. Want ons moet elkeen ongelukkig 1.5 meter uit mekaar uitsit. Nou gaan jy sê, maar daai kolletjies is verder uit mekaar uit. Die rede daarvoor is, die banke voor en agter moet jy ook 1.5 meter uit mekaar uitsit. So die persoon wat voor jou is, moet 1.5 meter van jou wees. En om dan julle 1.5 meter van mekaar af te kan hou, moes ons van die kolletjies bietjie gerek het. So ek spot vir die mense en sê, die man en vrou wat lief is vir mekaar, sit so skuins oorkant mekaar, want dan is hulle naby mekaar. Die wat nie lief is vir mekaar nie, sit langs mekaar en sit julle 3 meter van mekaar. Ons is dankbaar dat almal hier is en ons wil net vanoggend ook, is ons eerste livestreaming diens, so almal wat inskakel met ons YouTube kanaal, ook net sê baie welkom, mag julle ook ons diens saam met ons geniet. Nou dis eintlik nogal vir ons 'n nuwe vreemde uitdaging met alles, want jy moet nou ewe skielik lisensies hê vir die musiek wat jy speel. Jy moet vir elke ding is daar nou 'n nuwe wet en 'n regulasie in plek. So heiliglik het hulle vir ons in die kaset gesê ons kan voortgaan met dienste, maar ons kan ongelukkig nie saamsing of voorsang hê in die kerk nie. So dit maak dit vir ons bietjie uitdagend, maar wat is 'n diens sonder musiek? Amen. En toe het ons gevoel, ons gaan 'n geleentheid gee dat as jy wil staan en net jou hande in die lug wil steek, dan doen jy dit. Maar jy hoef nie saam te sing nie, so daar gaan geen ding versprei of infeksie kan plaasvind nie, want ons sing nie saam nie, maar jy kan net luister saam met ons na hierdie musiek wat ons vir julle gaan speel. Nou, hierdie is musiek wat ons die toestemming van gekry het van die groep verander om vir ons te kan gebruik. En dan het ons na die diens vir julle die Nasarener se virtual choir wat vir ons 'n lied gaan sing, wat nogal vir ons baie spesiaal is om te kan volg. Ek vra om verskoning dat ek self my masker afgehaal het, maar dit daarom vir ons in die regulasies gesê, as ek 2.5 meter van julle af is ek veilig, dan kan ek sonder 'n masker praat, anders gaan ek dit nie maak nie. So ek vra dat julle ook net my sal verskoon. Myself ook nie. Maar ongelukkig, as ons in die banke sit, sal ons die maskers moet hê. As die masker vir jou te veel raak, dan is jy welkom. Ek sien die masker en die shield waas 'n bietjie op, maar jy is welkom om of die shield dan of die masker dan aan te hê, dan is jy nog veilig. Maar kom ons begin vanoggend se diens deur saam te bid en die seën van die Here te vra vandag se diens. Here, ons kom sê vir U baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om vandag in die huis te kan wees. Here, ons het
videoclips gesien van predikante wat hulle gespot het en gesê het, hulle gaan dans en juig omdat hulle weer in die kerk 'n diens kan hou. En vanoggend wil ons eintlik in ons harte dans en juig voor U, want ons is as 'n familie saam in U teenwoordigheid. Ek kom bid en vra dat U ook tot elkeen van ons sal kom spreek en dat hierdie diens werklik ons net so in stemming met U gaan bring en dat ons ook net lekker by U troon kan kom nader vandag. Ek vra dat U werklik tot elkeen sal spreek en dankie vir elkeen wat inskakel by hulle huise en ook dankie vir elkeen wat vanmiddag se diens inskakel. Ons loof en ons prys die groot naam ook daarvoor in Jesus se naam. Amen. Die eerste lied, dink ek se naam is ons sing Halleluja van Onbeskaamd, luister gou gerus na hom. Julle is welkom om te staan as jy net wil sit, geniet dit. Ons kyk of die tegnologie daar is. Ek sing Halleluja in die midde van my vyande. Ek sing Halleluja harder as die ongeloof.
van die God wat harte wen, van sy liefde wat ons ken soos wat ons is, en ons sal sing, van die God wat ons optel, uit die donker duisternis is heilig, en prys die Heer, en ons van huis en ons leer, van sy liefde is genoeg, en ons sal doorleid en ons sal van die God wat ons hier dra, die ons twyfel en ons vra is heilig, en ons sal sing, soos ons oorgee in sy hande, en sy liefde ons verander, soos hy is, en prys die Heer, en ons van huis en ons leer, van sy liefde is genoeg, en ons sal doorleid en ons sal Dis nog 'n aanpassing vir ons elkeen, maar ek glo dit het ook vir ons 'n bietjie net 'n ander stem gebring om ook in God se teenwoordigheid te kan kom. Nou, ek moet sê dis baie lekker om 'n kerk met mense te sien voor my. Ek is gewoond daarvan om 'n mikrofoon of net 'n kamera of selfs net 'n rekenaarskerm te sien en dan sien ek myself die hele tyd raak. So is eintlik lekker, ek kan amper dans voor julle vanoggend. Rosalie het al in die week vir gespot en gesê ons dominee gaan seker ook bietjie wil dans en te kere gaan hier omdat ons weer saam kan kom. Maar dis lekker om net so in sy teenwoordigheid te kan wees. Kom ons neem 'n oomblik van gebed en dan begin ons vanoggend te gesels oor ons tema, vrees jy die toekoms. So kom ons bid saam.
Here, ons kom sê vir U baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om hier by mekaar te kan kom. Dankie dat ons te midde van omstandighede, te midde van 'n virus en reëls en regulasies wat streng is, kan sê ons gaan nog steeds ons God en Here dien en volg. En Here, ons kom sê vir U dankie dat ons as mense is aanpasbaar en sê ons gaan nie dat iemand ons stil maak nie, want ons wil U naam groot maak. En daarom is ons hier vandag. Ons sê vir U dankie vir elkeen wat die moeite doen om te kan kom. Dankie vir elkeen wat gesê het ek wil graag hier wees vandag. En ons sê ook Here, dankie vir elkeen wat vanmiddag se diens 4 uur ook by inskakel en dat ons ook op so 'n wyse geleentheid kan skep om elkeen in ons kerk te bedien met Jesus se liefde. Ons loof en ons prys U groot naam. Amen. Nou, baie van ons sit in omstandighede wat ons bietjie die toekoms van ons lewe vrees. As ons gaan kyk na wat besig is om te gebeur, wat heidaglik in die wêreld gebeur, nie net in ons land nie, is daar baie mense wat geweldig bang is. Engele ontspan. Sy wys my toe verkie, kan sien sy is baie bekommerd, maar dit gebeur na die diens, moenie worry nie. Ons sal dit hanteer, dankie engele. Maar baie mense het geweldige vrees rondom die omstandighede. Baie mense, as jy rond gaan kyk en rondry, dan het jy die vraag om eintlik te sê, net hier aansit, is aan, sorry. Ek wil nou nie blaai nie, hoe daar gaan hy. Gaan ons weer kom waar ons was? Gaan ons ooit weer kan bereik in my lewe wat ek bereik het? Baie mense was op 'n finansiëel op hierdie vlak en na die lockdown en alles is hulle nou laer af as wat hulle was. En mense het die vrees om te sê, gaan ek weer kan werk, gaan ek weer 'n inkomste kan bou en baie van ons het geweldige spanning rondom wat lê voor vir ons in hierdie land. En as ons gaan kyk, dan wil ek amper sê in Suid-Afrika, dan heidaglik is dit asof die lockdown op die ekonomie groter skade gemaak het in ons lewens as wat die virus COVID-19 in ons lewens maak. Ons weet die virus is baie gevaarlik. Ons weet dat daar's geweldig baie dinge wat daar rondom gesê word en ons wil nie daarop ingaan nie. Maar die realiteit van die saak is, elkeen van ons se huishouding word geraak fisies, finansiëel en emosioneel. Jy kan jouself indink as jy 'n kind het en jy moet hom skool toe stuur en jy sit met hierdie mixed emotions van gaan ek my kind stuur of gaan ek hom nie stuur nie. Wil ek teruggaan as 'n onderwyser om skool te gaan gee? Gister blaai 'n bietjie op Facebook rond en ek sien van die onderwysers wat sê dit was vir hulle nag hierdie week om die hele tyd met die masker op te sit by die skool en om die hele tyd te probeer asemhaal met hierdie masker. Kan jy jou indink hoe 'n klein kind moet voel wat daai maskertjie dra? In die lockdown was my kinders by my gewees en ek het 'n bietjie gekuier het en dit was lekker om hulle te sien en toe ek hulle huis toe moet vat en ek vir daai maskertjies in die kar opsit, maar die masker is in eerste plek omtrent 3 keer te groot vir sy gesig hier. En jy kan sien daai kind raak frustreerd want hierdie masker bly afval en hy weet nie hoe om met hierdie masker te leef nie. Ek doen in hierdie week 'n begrafnis van Tannie Amanda Willemse wat jy by ons in die gemeente kom besoek het en nou moet ek by die begrafplaas staan met hierdie masker op my gesig. Ek kan hom nie afhaal soos ek hom nou afgehaal het nie. En elke keer as ek wil praat en ek skep asem, dan voel dit asof ek wil verstik aan hierdie masker. En dis deel van die nuwe norm wat ek en jy moet leef. Dis deel van ons daaglikse lewe, hierdie omstandighede. En ons het vrae, hoe gaan ons dit maak? Gaan ek dit deurkom? Gaan ek dit kan regkry? Gaan ek ooit weer kan bereik of achieve wat ek geachieve het in my lewe? Baie van ons het vrae of sien, meer en meer mense word siek. As jy gaan kyk na die statistieke, dan sien jy, hy klim daagliks en dit kan jou bekommerd maak. En baie van ons gaan sê, weet jy, ek weet nie of ek dit moet glo of nie glo nie. Ons raak bang. Meer mense sterf daagliks. En dis nie net van 'n virus nie, dis ook mense wat sterf rondom hartaanvalle, rondom kanker, rondom allerlei siektes. En dit raak al hoe meer en dit raak ons familie, dit raak ons as huis. Al hoe meer besighede maak toe. As jy nog in die straat ry, dan sien jy hier's 'n karhande daar plek en die vloer is gepak met karre. Môre as jy al verbykom en sien jy daar's nie 'n kar op die vloer nie. Dan is dit skrikwekkend om te besef hoe vinnig besighede vou en toemaak. Al hoe meer mense hoor jy wat sê, ek het my werk verloor, ek moet by die huis sit. Hier's mense wat kort voor die lockdown hulle werk al verloor het en hulle sit by die huis en hulle moet in hierdie tydperk probeer om werk te soek, probeer om 'n nuwe inkomste te genereer en jy sê jy kan UIF toe gaan, maar as jy daar kom, dan is dit weer vir jou 'n hopeless case. Om al die queues te gaan staan en te sukkel. En jy kan maklik moed verloor, maklik tou ingooi, maklik gespanne raak.
Die toekoms is onseker en jy kan vanoggend sê, jy voel dalk soos wat Noag en sy familie en daai diere moes voel, terwyl hulle op daai ark sit. En al wat hulle sien is net water op water op water, en daar's geen hoop, geen uitkoms, geen oorwinning nie. En hulle moet wag, en hulle stuur voëls uit om te gaan kyk, en hy kom nie terug nie. Hoe gaan dit vandag in jou lewe lyk? Hoe voel jou gemoed vandag? Voel dit vir jou dalk, as jy op 'n plek is wat jy sê, daar is net nie vir my hoop nie? Of voel jy op 'n plek wat jy sê, ek weet nie hoe ek hierdeur gaan kom nie, jy weet dalk nie hoe jy elke maand na maand, of hoe jy vanaand kos op die tafel gaan sit nie, as gevolg van die impak, wat hierdie ding op jou lewe en op jou huis het. Hierdie is werklikheid wat ons vandag van praat. Jy stoei met hierdie vraag wat jou mal maak, gaan ek ooit weer okay wees? Of gaan ek ooit weer wees wat ek was in my lewe? Hier's baie van ons wat deur moeilike dinge al gegaan het in hierdie laaste paar maande. En ek dink dis juist die rede hoekom ons gesê het en mense al die geroep het op Facebook en op elke platform om te sê, ons het die kerk van Jesus nodig. Want mense het nodig om saam te kom. Mense het nodig om saam met mekaar te kan fellowship en mekaar die hand op te kan hê en te sê, my boetie of my sussie, ons is hier vir jou. Ons het nodig om by mekaar te kom. Een predikant sê vir my, dis eintlik baie jammer oor al die reëls en regulasies wat hulle het in die kerk, want kerk is juis mekaar kurtjies te gee. Kerk is juis om vir iemand 'n beker koffie in die hand te sit en te sê, my boetie, hoe gaan dit met jou? Dis juis daai wat ons moet doen om vir mekaar uit te kan ry en mekaar te kan help en te kan dra. Ek moet sê, dis een voordeel van die kolletjies te plak en te sê, jy moet daar sit. Maar nou kan ek die kerk volmaak soos ek hom wil volmaak. Hy is gebalanseerd. Hy het sy voordele, hoor. Hulle spot ons altyd, dan sê hulle, daar's 'n predikant wat gesê het, nee, hy gaan 'n kerk bou wat hy van vooraf gaan vol kry. En die kerkraad het ingestem en gesê, ons gaan dit doen. En hulle het 'n kerk gebou en daar as mense instap, pop daar 'n bankie vooruit, dan gaan sit die mense in daai bank en dan as hy vol is, dan skuif daar agter hom 'n volgende een uit en dan sit hulle in daai een tot hy vol is. En die predikant was so beïndruk met die kerk, gedink, wow, wat 'n gemeente, wat 'n gebou. En hy was so trots geweest. En hy preek sy boodskap voluit en hy's opgewonde en positief oor hierdie boodskap om te bring. En hy kyk so op die horlosie en sê, en ek is amper klaar. En hy gaan nog so aan en toe begin die kansel in die grond in te sit. Toe sê die gemeente, ons like die kerk. Nou, ons hoop nou nie so iets moet nou hier gebeur nie. Maar ons sit nog steeds met hierdie vraag, met hierdie spanning. Hoe lyk dit by jou huis? Hoe lyk dit by jou werk? Is jy onseker van jou besigheid? Is jy onseker van jou toekoms? Ons elkeen het daai vraag. Dominee Leon Joubert van Via Kruis Gemeente in Dankie het eendag vir my gesê, every great leader needs to be broken before he can be used. Every great leader needs to be broken before he can be used. En dit het vir my daai tyd in my lewe glad nie sin gemaak nie. Maar die realiteit is net dat God elkeen van ons op 'n plek moet bring en ons moet fisies breek en ons lewens moet kom skaaf en moet kom vorm sodat ek en jy kan word wie God wil hê ons moet wees. En baie keer moet ek en jy deur 'n proses stoei en deur 'n ding worstel want God is besig om in ons te werk. Al voel dit nie so nie. En ek glo met my hele hart dat die Here besig is om vir elkeen van ons iets nuuts te kom leer en deur 'n vormingsproses te gaan vat met COVID-19. Daar's baie stories wat ons kan heg, daar's baie dinge wat ons kan sê, maar die groot realiteit is, God is at work in us. Ek glo dit met my hele hart. Alle suksesvolle leiers, wat ergens groot sukses behaal het, of dit mag, rykdom of iets is, sal vir jou kan sê, hy het geval in sy lewe. Hy het seer gekry, en hy moes opstaan. Hy is op 'n plek gebring waar hy fisies gebreek moes gewees het. Fisies, geknak. Het hy die stof en as weer opgestaan. Ek onthou ook in my lewe al 'n paar keer wat ek daar in daai stof gaan val het en wat ek elke keer fisies, elke energie, elke druppeltjie krag van my moet vat en sê, Here, help my dat ek net weer kan opstaan en dat jy moet kan opstaan. En die groot lewenslesse wat jy leer in daai tyd is ongelooflik groot en ongelooflik waardevol. En in hierdie tyd gaan jy dalk geknak word. Jy gaan dalk in daai as gaan lê, maar daar's een ding wat jy moet hou en dit is staan weer op. Staan weer op. Moenie tou ingooi nie. Die lewe is ook meer as sukses, mag en rykdom.
Baie mense is gefokus net op die finansiële sy, net op dit wat hulle verloor en eintlik nog interessant as jy gaan kyk hoeveel mense huidiglik karre op die internet adverteer, op Facebook adverteer en sê, koop my karretjie, my golfie, of ek sal met jou ruil gelyk op hierdie kar, Audi, vir 'n klein karretjie wat lig is op petrol. Want mense kyk na die finansiële implikasies. Maar die lewe is baie meer as net sukses, mag en rykdom. Die lewe is 90% verhoudings. 90% verhoudings. Verhouding met jou ouers. Ek gesels met 'n vroutjie in Potchefstroom en sy's daar in die een aftreeoord en dis vir hulle geweldige stryd in daai oord. Hulle kan nêrens heen gaan nie. Hulle kan nie van hierdie kamertjies of beweeg na eetsaal en daar gaan eet nie. Hulle kos word vir hulle kamer toe gebring. Vanoggend tot aand bly hulle net fisies in daai kamer. En as ek hier hoor, na Marieke, hulle vertel vir my, as hulle vir hom Jannie iets wil gaan afgee, en dan moet hulle daar by die hek gaan en dit vir die sekuriteitswag gee, en dan sal iemand dit daar kom haal en dit gaan gee vir daai mense. Dis verskriklik, en daai mense is stikkend en alleen, want hulle smag na hulle verhouding met hulle kinders. En die lewe is baie meer as net ons omstandighede. Vriende, dis wat ons na verlang. Ek en jy verlang om iemand te nooi te sê, kom braai by my. As ons so kyk en ons blaai bietjie deur die geskiedenis en ons foto's en ons verlang om daai fellowship te hê om die vuur. Rosalie, dink jy hoe lekker sal dit nou wees? Daar Markhof Park, 'n kampvuur met daai potjie so in. Heerlik. En ons sal so verlang na daai omstandighede. Dis waar die lewe moet gaan. Ons verlang na ons broers en susters. En hier weet ek dat ek die voorreg gehad om met hulle te kuier en ons het nou die een Sondag toe my seentjie verjaar het ons sommer op Zoom gegaan en ons het met hulle gekuier oor die telefoon, want jy verlang na jou mense. Maar terwyl ons nog naby leef, dan fokus ons op werk en besigheid en ons vergeet van verhoudings. En eintlik het ons in hierdie tyd 'n geleentheid om 'n telefoon op te tel en met iemand 'n verhouding te bou. Ja, dis nie lekker om fisies hierdie kontak te hê nie, maar om nog steeds daai stem te hoor, maak 'n geweldige verskil. En dan is daar een verhouding wat die grootste en belangrikste is van almal, en dis jou verhouding met God. Dis jou verhouding met God. Dis die belangrikste aspek van enigiets van ons lewe, en in tye van nood, dan is dit juis jou hart wat uitkom. Jou hart, jou omstandighede wat werklik uitkom. En ek wil graag vandag vir jou hier net 'n illustrasietjie kom toon, net om te kom wys van wat gebeur baie keer in ons harte of in ons lewens. Moet hier prop af van die goed lek, meer as iets anders vandag. Nou hierdie water, gaan ek sê, is 'n simbool van God. En ons gooi hom hier in. En sê, hier is God nou. En nou gaan ek en jy in hom moet klim. Jy sien, hier is ek en jy as 'n spons. En ek en jy moet nou in God se teenwoordigheid ingaan en met hom gaan verhouding bou. En hoe meer ons met hom tyd spandeer, hoe meer neem ons eintlik vir God in ons lewe in. En as die lewe hard word, wat gebeur? As jy gedruk word, dan vloei God uit jou uit. Maar as jy nie in God is nie, en die lewe word hard en moeilik, en iemand kom druk aan jou, dan kom daar niks uit nie. Of die toestand van die hart kom uit. Vuil taal, slegte woorde, afbreek, skinde. En ek en jy wat in hierdie moeilike omstandighede leef, moet op 'n plek kom om te kan sê dat ek eintlik soveel tyd met God spandeer, dat wanneer die wêreld my druk, wat my gaan druk, dat God moet uitkom uit my binneste uit, en nie die lelik van die wêreld nie. Hier is die grootste uitdaging wat vir my en jou lê, is om in God se teenwoordigheid te wandel daagliks. Ons het soveel tyd om boeke te lees, soveel tyd om flieks te kom kyk en allerhande goed. Maar het ons tyd gemaak vir God se woord? Het ons tyd gemaak om deurweek te word met God in ons teenwoordigheid? Want dis die grootste behoefte wat ek en jy moet hê, om God in ons te hê. 2 Korintiërs 4 vers 17 sê, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Luister mooi na daai vers. Hy sê, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is. Ons kyk baie keer vas in die lewe, en as ek hierdie proppie kan gebruik en sê, hierdie is nou die probleem. As ek om hierdie kant sit, dan lyk hy baie klein. En jy kan hom kyk en sê, "Ag, maar dis niks nie." Maar die probleem wat ek en jy baie keer het is, ons vat ons probleem, ons trek hom nader en ons sit hom hier reg voor ons gesigte.
En dan al wat ek die hele tyd sien is die probleem. Ek sien niks geleenthede nie, ek sien geen potensiaal nie. Ek sien net die probleem en ek bly vaskyk in my probleem, dat ek geen hoop, geen toekoms het nie. En die Here kom eintlik en sê vir ons, moenie in jou probleem vaskyk nie, want dis 'n tydelike ding. Maar kyk jy wat dit kan werk, 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Die groot gedagte van dat God vir jou kan kom seën gee en kan kom sterk maak en heerlikheid kan kom gee in jou lewe, is vir my tog soveel groter as om in hierdie omstandighede vas te kyk. Swaar kry, verdrukking lei tot 'n heerlikheid wat altyd sal bly. Die tye in my lewe wat ek die meeste geleer het van God se karakter, is die tye wat ek die swaarste in my lewe gekry het. Die tye wat ek geknak was, gebreek was, stikkend was voor God, is die tye wat eintlik die meeste seën in my verhouding met God gebring het. En so het ek en jy die geleentheid om naby aan God te kan kom. Hier wil ek weer vir jou illustrasie eintlik om verduidelik. Het jy al gesien dat baie keer in jou lewe, dan as jy in 'n donker vertrek was of selfs in 'n baie ligte vertrek was, jy beweeg in 'n gebou en dan raak dit baie donker, dat jy rukkie moet stil staan en dat jy oë moet adapt sodat jy kan sien. En baie keer as jy in 'n donker gebou was en jy gaan buite toe, dan daai lig en dit helder, jy wil dit nie kan sien nie. Maar jy moet bietjie aanpas en dan begin jy die volle prentjie te kan sien. Maak dit sin? Net so ook in jou en my probleme. Daai oomblik wat jy daai probleem sien, dan is dit asof jy oorweldig is met die helder lig. Maar as jy 'n oomblik stil staan en kans gee dat jy oë kan aanpas, dan is dit asof die hele ding begin in 'n prent inval en sê, okay, ek sien kans vanmôre. Ek sien kans vir die probleem. Dis soos die maskers en ons brille. Wie ervaar dit nie? Sit jy daai masker op en jy haal asem en toe spierwit is daai bril. En dan sukkel jy en jy raak frustreerd. Nou ek het gister by Heinz 'n baie goeie tip gekry en hy sê jy vat window lean en jy maak jou bril skoon met hom en jy moet nie hom nou heeltemal skoon maak en die seep af van daai seeprigheid moet bietjie opbly, dan keer dit vir die wasem. En mense het ook al gesê bietjie skeerhom wat jy smeer en ophou. Dit werk ook, so jy kan dit gaan probeer. Maar wat ek vir jou wil tuisbring met daai wasem, is die tydelike probleem wat voor jou oë kom staan. En vir daai oomblik kan jy niks sien nie, jy sien net die probleem. Maar as jy rukkie wag, dan kom daai wasem af. Hanne sê vanoggend as jy daai face shield dra, dan moet jy 'n wipertjie hê wat jy so skoon vee. En dan kan jy weer sien. Maar as jy net vir 'n rukkie wag, dan begin die hele ding weer in 'n prent in te skyn. En jy kan die groter prent sien. 1 Petrus 4 vers 12 sê, geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproewing dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. Luister mooi, hy sê, moenie verbaas wees oor die omstandighede nie. Moenie verbaas wees oor die vuurgloed van vervolging onder julle nie. Elkeen van ons word geraak deur hierdie vuurgloed. Elkeen van ons word geraak deur die fisiese omstandighede. En die Here sê, moenie verbaas wees nie, want ek is besig om eintlik iets vir jou te kom leer, om vir jou iets te kom openbaar. Dis asof die Here jou hok moet vat, jou lewe moet vat en soos 'n hok moet kom skud en sê, ek wil hê jy moet iets leer. Wil hê jy moet iets leer. 'n Verandering wat plaasvind. Ons fokus so op die vuurgloed of op die probleem dat ons nie sien of agterkom dat God besig is om te werk nie. Ons fokus so gereeld op ons probleme en ons omstandighede dat ons vergeet van God se grootheid en se krag. Baie as mens luister na mense se klagtes die laaste tyd, dan sal hulle kla oor drankwinkels, hulle sal kla oor sigarette, hulle sal kla oor die en oor daai en al die probleme, maar hulle vergeet wie God is. Hulle vergeet dat God groter is as die omstandighede. As ons mooi sal kyk, dan sal jy besef God soveel nader aan jou is as wat jy dink. Jy dink jy's alleen. Jy dink niemand hoor jou nie. Jy wil gaan huil en baie keer in depressie gaan val en dalk snaakse goede gaan doen want jy voel daar's geen hoop nie. Maar in daai tyd is Jesus soveel nader as wat jy sal besef. En hy's besig om in jou te werk. Die donkerste tye van jou lewe is soms die wonderlikste plek van aanbidding. Die donkerste tye in jou lewe is soms die wonderlikste plek vir aanbidding. God se lig skyn deur gebroke harte. Luister mooi. Hierdie is 'n koffiebeker.
wat gekraak en gebreek is en wat hulle weer mekaar gaan sit het, ek weet nie of hulle met sellotape of wat geplak het nie, maar net om met iets geplak. En hulle het 'n kersie binne in hom gaan sit. En daai kersie skyn deur. En daai het vir my net so 'n mooi beeld gegee van 'n gebroke hart wat stikkend en gekraak is, maar wat God se lig uitskyn deur daai gebroke hart. En wat hy vir jou kom sê, jy's dalk nou gebroke, maar hier's my lig, sodat jy nie hoef te val en te struikel nie. Is dit nie 'n mooi gedagte nie? Jakobus 1 vers 2 tot 3 sê, dis ek ook om die woord sê, ag dit louter vreugde my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val. Allerhande toetse kom, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof wat bewerk? Lydsaamheid. Lydsaamheid. Ek en jy moet getoets word. Ek en jy moet deur beproewings gaan. As ons nie deur dit gaan nie, gaan dit nooit ons karakter bou nie. Gaan ek en jy nooit daai beker kan wees en God se lig deur ons krake kan uitskyn nie. God used broken vessels. En dis hoekom Leon Joubert vir my gesê het, every great leader needs to be broken before he can be used. Want God het nodig om jou te knak. Snaaks genoeg, ons besef dit nie altyd nie. As ons in daai omstandighede is, dan moet ons uitroep en sê, Here, hoekom doen nie dit? Wat is die plan? En ons is kwaad en frustreer. Maar na 'n jaar of 2 later, sê ons, is dit wat jy besig was? Ons besef dit nie altyd nie, maar as 'n probleem instroom, dan begin ons te bid en te roep vir hulp. Het jy gesien hoeveel mense het op hulle knieë gegaan? Hoeveel keer het selfs die president gesê, we have to pray. Hulle roep 'n nasionale dag van gebed uit. Hoekom? Want as mense in die nood is, dan soek hulle God. Hulle soek hulp. Hulle soek antwoorde. En dis hoekom die kerk geroep is om weer te begin. Om weer saam te begin. Om te bid. God praat op intensiewe metodes met ons as mens. Reg deur die woord, as jy gaan kyk, het hy op 'n intensiewe wyse met mense gaan praat. In die Israelitiese tyd het hy met die 10 plaae gepraat. En hy het 'n engel verskyn aan Maria en gesê, jy gaan 'n kind kry. En as jy gaan kyk na Josef, het hy met drome met hom gepraat. En Moses met die brandende bos. God praat met jou en my deur intensiewe maniere. En hy laat dinge toe vir die groter prent. Dinge soos 'n vuuroond. Daai 3 vriende het gedink, dis verby. Toe hulle daai vuuroond ingaan, toe maak daai vuur hulle niks. Want God laat dit toe. Die leeukuil. Daniel is in die leeukuil gegooi. Kan jy jou indink, daai leeu skyk hom en jy hoor hulle magiese, eintlik grom van die honger. En die vrees en angs wat hulle moet wees, maar hulle maak hom niks. Hoekom? Want God het dit toegelaat. Josef se tronkstraf. 12 jaar lank, nadat hy gedroom het, hy gaan groot te wees en 'n eer wees en mense gaan voor hom buig en hulle gaan hom dien en volg. 12 jaar lank wat hy in 'n tronk moes gaan sit het. Sal jy 12 jaar in 'n tronk sit? Paulus wat skryf en die Here dien en mense na die Here toe lei en word in 'n gevange geneem en moet voor rade gaan verskyn en die skepe waarop hulle hom plaas sink 3 keer. Hoekom? Want God is besig om in hom te werk. Jona beland in die vis se maag. Kan jy dink die slijm? Kan jy dink die stink wat daar moes wees? Wie hou van visvang? As jullie daar 'n hand wat opgaan. Nou as jy daai asie goed opsit, ruik dit lekker. Nie altyd nie, maar as jy daai vis vang, dis mos lekker. Dan voel jy trots, kyk my vis wat ek gevang het. Nou kan jy dink as jy na 'n dag se visvang hoe jy moes ruik. Dink net hoe het Jona geruik. Hy kom uit die vis uit. Nie lekker omstandighede nie. Die vervolging en marteling van die disippels het God toegelaat. Stefanus is tot die dood toe gemartel. Van Petrus is onderstebo gekruisig, as ek nou reg onthou. Johannes se kop is afgekap. En so kan jy gaan kyk na elke disipel is die 'n marteling gegaan vir God. Hoekom gaan ons nie deur marteling hoef te gaan nie? Hoekom gaan ons as mens nie deur moeilike omstandighede gaan nie? Want God het nodig om met ons te werk. COVID-19 is weer so 'n intensiewe geleentheid wat God met elkeen van ons wil praat. God is weer besig om ons karakter te vorm en te skaap. Is jy ingestel om te hoor wat God vir jou wil leer in die tyd, is die groot vraag. Gaan jy sê, yes Lord, ek wil hoor wat U vir my sê. Yes Lord, ek gaan doen wat U vir my sê. Want ek weet, U het 'n plan, U het 'n doel. Probleem is geleentheid waar tydens God ons geloof kom bou. Elke probleem is God se geleentheid om te sê, ek wil in jou lewe kom werk. Ek wil in jou
en deur jou kom werk. Ek wil jou kom vorm. Hebreërs 11 vers 6. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Luister mooi, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En elke probleem wat jy is, bou jou geloof. Bou jou geloof. 2 Korintiërs 1 vers 9 sê, ja, ons het alself by onsself die doodsvonnis oor ons gehad. Dis Paulus wat daar praat. Wat gesê het, Here, ek wens Here, ek is maar net dood. Here, ek wens ek sterf net eerlik. Jy kan ook die doodsvonnis soos Paulus oor jou huis spreek. En jy kan sê jou werk, ag, dis net dood, daar gebeur niks meer nie. Of my finansies, of jy kan dit spreek oor jou toekoms en sê daar's niks in my gesin. Jy kan oor soveel aspekte van jou lewe spreek, maar luister na die tweede deel van hierdie vers. Hy sê, sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dode opwek. Sien, ons kan baie keer voel ek is net dood, ek het geen lus vir die lewe nie. Maar jy kan op God vertrou wat sê, ek sal nie uit die dood uit opstaan. Uit die dode uit opwek. Ons is niks meer of meer te hê, of om niks meer te kan bied nie, is eintlik 'n seën. Om op daai plek te kom en te sê, I've got nothing, is 'n plek waar God kan sê, jy het my, en hy kan in jou werk. Want hier leer jy om van God afhanklik te wees. Die oomblik as 'n besigheid vir jou 'n brief in jou hand sit en sê, sorry, ons het nie meer vir jou werk, ons kan jou nie betaal nie, dan kan jy na God toe gaan en sê, Here, U gaan vir my voorsien. U gaan vir my voorsien. As jy deur jou eie besigheid moet gaan en jy sien die omstandighede en jy moet daai plek oophou en jy die druk en spanning van dit, dan kan jy ook besef, God sal voorsien en 'n weg oopmaak, as jy getrou sal bly. In my ouerhuis het my ma 'n rekenaar besigheid gehad en hulle het baie lank hierdie besigheid gehad. En op 'n stadium het hulle 'n inbraak gehad by die besigheid en hulle het nie versekering gehad by die besigheid vir die inhoud nie en hulle dra daai plek leeg. En die nok was net te groot vir my ma om daai rekenaar besigheid te red en hulle moes hom toemaak. En hulle gaan deur die proses om hulle self insolvent te verklaar. En ek kan onthou as kind hoe die baie inkom, verdie is nou daarom nie. Maar hoe hy inkom, ons spot altyd en sê help mense op hulle voete, maar dis 'n nare gevoel as daai man in jou huis inkom en hy kom skryf jou meubels op. Hy kom skryf jou kind se speelgoed op, jou fietsse op en alles om die skuld te kan dek. En ek kan onthou my pa en ma trane gestort het in daai huis, dat daar nie kos was nie, dat hulle later moet uit die huis uittrek en dat ons in 'n ander huis moet gaan bly en hoe dit moes voel vir hulle om niks te hê. Ek onthou die aand dan sou ons gaan slaap het, dan sou my ma en pa gehuil het oor môre se kos, oor hoe hulle môre gaan rekeninge betaal, huur gaan betaal, skoolfonds gaan betaal en hoe hulle gebid het en die Here aangeroep het in daai tye. Dat my ma na skool toe ry en die skoolhoof vir haar sê, mevrou, jou kinders gaan gratis skool gaan. Dat my ma hulle die huisdokter gaan sien en sê, dis ons omstandighede, ons het geen hoop nie. Wat die dokter sê, mevrou, ek sal vir julle vir so lank as wat dit ook al vat, gratis behandel en gratis medikasie gee. Ek onthou een aand wat ons by 'n tafel gaan sit. En my pa en ma begin bid en sê, kom ons dank die Here vir die kos wat ons nou gaan eet. En ek kyk die stoof en ek sien, maar daar's nie 'n pot op daai stoof nie. Ek kyk en sien, daar's nie 'n brood op daai tafel nie. Maar hulle bid en sê, dankie vir die kos wat ons nou gaan geniet. En ek weet, daar's niks in die huis nie. En ek wil nog my pa vra, papa, maar waar gaan die kos vandaan kom? En my pa sê nie, die Here sal voorsien. My pa het gebid en hy het skaars amen gesê, toe hy die voordeur klokkie. En toe ons by die voordeur kom, toe het iemand by die voordeur bokse en bokse en bokse kruideniersware kom neersit om te voorsien. Die groot geheim met enige sulke omstandighede van ekonomiese krisis wat in jou lewe kan plaasvind, is roep God aan en hy sal jou uithelp en jy moet hom eer. Die Here sal vir jou 'n weg oopmaak. Maak nie saak hoe donker dit is nie. My ouerhuis is 'n getuienis daarvan. My lewe is 'n getuie daarvan. En baie van julle wat hier sit is 'n getuie van hoe God so al voorsien het. En ek wil vir jou uitdaag en sê, moenie moed verloor nie. Moenie tou ingooi nie. Moenie laat daar omstandighede vir jou te groot raak en dat jy die doodsvonnis
oor jouself spreek nie, want God is groter. Hy gaan vir jou 'n weg oopmaak. Hy gaan vir jou kom voorsien. Hou vas aan hom. God openbaar homself in die tye van nood. Ek onthou as 'n gesin hoe naby ons aan die Here gekom het as gevolg van hoe hy voorsien het, hoe hy homself aan ons openbaar het. God is groter as COVID-19. COVID-19 is niks nie. God is groter. As jy eintlik gaan navorsing doen en kyk hoe klein is daai kiem, dan besef jy eintlik hoe magteloos is hy. God is groot. God is groter. God is groter as ons ekonomie. Daai ekonomie wat teen grende is in Suid-Afrika. God is groter as dit. Hy's baie groter as dit. God is groter as jou probleme wat jy in jou huis vandag ervaar. God is groter as jou huweliksprobleme of wat ook al. Want eintlik vir almal wat getroud is, hier sê baie geluk, julle het 'n lockdown deurstaan en julle mans en vroue leef nog. So baie geluk. God is koning van alles en hy wil met jou praat. God is koning van jou lewe en hy wil vir jou sê, ek is hier vir jou. Moenie moed verloor nie. Moenie tou ingooi nie. Dink dis daai lied wat nou gaan speel, ek sal nou opsit. Ek gaan net gou vinnig verduidelik hoe ons gaan doen. Ek gaan hierdie lied vir ons speel. En hierdie is waar 'n klomp van die Nasarener kerke se musikante en leiers saamgekom het en op 'n Zoom meeting of een of ander platform almal saam gesing het, 'n virtual choir. Dis ongelooflik om te ervaar en om die woorde te hoor van hierdie lied. Na hierdie lied sal ek vir ons afsluit met 'n gebed en dan as ons uit gaan beweeg uit die kerk uit, gaan ek vra dat ons asseblief van agter af die kerk sal leegmaak. Die agterste ry, dan as hulle uit is die volgende ry, want ons moet social distancing nog steeds handhaaf. So ek vra dat ons net dit in ag sal neem. En as jy met mense wil kuier of groet, doen dit vinnig. Moenie te lank in die parkeerareas draai nie. Hulle kan vir my beboet, nie vir jou nie. Hulle gaan vir my beboet. So ek wil nie onnodige moeilikheid kry nie. Ek wil ook vra dat ons net aan mekaar daar sal respekteer. Maar kom ons luister net gou na hierdie lied en dan sal ek vir ons afsluit met gebed. Dan wil ek seker nie werk nie.
God is besig om in jou lewe ook 'n wonderwerk te doen, verseker. Kom ons bid sommer saam. Here, dankie dat ons vandag kan besef. U is besig om 'n wonderwerk in elkeen van ons se lewens te maak. Dankie dat ons op U kan vertrou en op U kan staat maak en kan weet, U is 'n waymaker, U is 'n miracle worker en ons gaan nie moet verloor nie en ons sal vas staan op U. Ons loof en ons prys die groot en heilige naam. Amen. Ek gaan noem daar in die voorport